Seker, hy sê hy stap toe die môre daar af op die jetty. As hulle nou sê, toe staan daar nou 'n nat vrou, maar sy sop nat. Maar sy praat nou hier sê toe. Maar ook sulke tale, vreeslik. Toe sien hy nou daar lê 'n Taiwanese vragskip met 'n klomp matrose. En hy besef toe dadelik Sy is nat op die kaai en die matrose. haar dienste was nou daar aangebied en sy is nog nie betaal nie, sy is sommer in die see gegooi en sy het nou uitgeswem. Nou staan skel sy hier see toe en sy vertel hulle ook nou so van die onderste voet af, bo uit van hulle voorgeslagte af, jy weet. Al wat taal is wat 'n mens kan gebruik. Maar die skip se kaptein, die kyk, hy is daar bo besig en hy maak 'n patruispoort oop. En hy steek nou sy kop daar uit om nou die kabaal te kyk wat hier onder aangaan. En toe hy nou hier uitkyk, toe sy nou net op die punt dat sy nou klaar gepraat en geskel is. En sy draai so om en sy sien hom so. Sy sê, en jy moet die skyt om sy nek, jou moer ook.